vertel en vandag gaan ons aan met ons groot avontuur, die geheim is uit. Ag nee, het die krag nou weer getrip? Ag, ek hoop nie, dit is nou weer load shedding nie. Wat gaan ek nou doen? Hoe gaan ek weet waar om te gaan as ek nie eens die map kan sien nie? Wag, ek het 'n idee. Ek gaan 'n storie vertel. Alright, ek gaan hierdie donker tot my voordeel gebruik. Is jy reg? Kom ons begin. Dit is hoe dit in die begin was. Voor God alles gemaak het. Daar was niks. Nie eers 'n liggie nie. Mens kon net donkerte sien. Ek het nou net met my storie begin. In die begin het God die hemel en die aarde gemaak. Daar was niks op die aarde. Dit was leeg. En dit het nie eens 'n vorm gehad nie. Donkerte was oor die see. En God se gees het oor die waters beweeg. Wow, so alles was super de mekaar. Voordat God dit reggemaak het met sy woorde. So, God was daar voordat die aarde ewen daar was. Voor alles begin het. Dit is crazy. Maar kom ons gaan lees ons skatvers in die Bybel. Het jy jou Bybel by jou? Dan lees jy saam met my. In Openbaring 21 vers 6. Sien reg? Kom ons lees hom saam. Alles begin by my. En ek besluit waar alles gaan eindig. Ek is die begin en die einde. Wow, dit sê hierso dat God geen begin of geen einde het nie. So, voor tyd was God daar en voor alles gaan eindig, gaan God ook daar wees. Soos altyd. Soos ooit, altyd. Dis crazy. Ek dink ek moet dit verduidelik. So, kom ons kyk gou na hierdie liniaal. So, kan jy die begin van die liniaal sien? Daar. En kan jy die einde van die liniaal sien? Daar. En kan jy die middel van die liniaal sien? Net daar. En kan jy hulle voor die begin van die liniaal sien? Of na die einde van die liniaal? Net soos voor en na die liniaal kan sien. Net soos God tyd sien. So dis hoe ons tyd sien. Ons kan die begin onthou. Ons gaan eendag die einde weet. Maar God is altyd daar. So hy was voor die begin daar en hy gaan na die einde daar wees. Dit is so cool. Hou maar weet, die geheim is uit. God was van die begin af daar. So, is God dan nou dadelik hier? Ja, hy is. Is God saam jou waar ook al jy gaan? Ja, hy is. En weet hy wat gaan gebeur elke sekonde van elke dag? Ja, hy gaan. Die Bybel vertel ons dat God voor die begin is en voor die einde. God is die begin en die einde. Dit beteken, alles begin met God en alles eindig met God. Hoe cool is dit? Kom ons bid saam. Die gebed lees ek in Psalm 139 vers 1 tot 5. Here, U het tot diep in my gekyk. U ken my baie goed. U weet alles wat ek doen. Net U weet dit. U is ver, maar U weet wat ek dink. U weet hoe ver ek loop en hoe lank ek slaap. U weet wat ek doen, oral waar ek gaan. Ja, Here, ek het nog nie begin om iets te sê. Dan weet U klaar alles wat ek wil sê. U is agter my en U is voor my. U hand beskerm my. Amen. So, gaan spandeer hierdie week tyd saam met Jesus en gesels met hom oor wat jy geleer het.
Moenie vergeet nie, ons het ook joernale en cool podcasts waarna jy kan gaan luister om nog verder te gaan op hierdie avontuur. So, sien jou volgende keer. Bye!